Baie welkom by ons Goeie Vrydag boodskap. Jy is ingeskakel op Gemeente Sonder Grense se YouTube kanaal. Elkeen van ons behoort eintlik nou 'n veertjie in ons hand te hê. En dan moet jy wonder, wat is die betekenis van hierdie veer? En vandag gaan ek vir jou iets vertel wat jy dalk al gehoor het. Maar na vandag gaan jy dit nooit weer vergeet nie. In die toekoms sal jy elke keer as jy weer 'n veertjie sien, hierdie boodskap onthou. Ons is vandag hier om Goeie Vrydag te vier. En julle weet almal wat op Goeie Vrydag gebeur het. Iemand is doodgemaak, wreed vermoor. En daarom is dit Goeie Vrydag. Nie omdat dit goed is dat iemand vermoor word nie, maar dit is goed oor dit wat daardie wrede moord vir ons kom doen het. Jesus het bloed gesweet in Getsemane. Jesus is verraai en verlaat. Jesus is verhoor en gespot. Jesus is uiteindelik wreed gemartel. Jesus word vasgespijker aan 'n houtkruis. En Jesus blaas sy laaste asem uit. En toe word Jesus met 'n spies gesteek om seker te maak dat hy regtig dood is. Uiteindelik word sy liggaam afgehaal van die kruis. Hy word neergelê in 'n graf wat nie aan hom behoort nie. En sy liggaam word gebalsem en toegedraai in doeke. Maar daar is een klein ritueeltjie waarvan ons nie in die Bybel lees nie. Dit is deur die Joodse tradisies aan ons oorgedra. Voordat 'n liggaam geheel en al toegedraai kon word, moes doodseker gemaak word dat die persoon werklik dood is, dat hy glad nie asemhaal nie. Die manier hoe dit gedoen is, bring ons by die veer wat jy in jou hand het. 'n Veertjie is geneem en op die bo-lip van die liggaam geplaas, en dan het hulle gewag. Vir omtrent 15 minute, want enige een wat vir so lank nie asemhaal nie, moet beslis dood wees. As daardie veertjie in daardie tyd beweeg, kon daar nie voortgegaan word met die toedraai nie. En daarom is in daardie tydjie, daardie veertjie, stip dopgehou vir enige beweging. In Jesus se geval het die veertjie nie beweeg nie. Hy was inderdaad dood. En die veertjie is ons herinnering dat Jesus waarlik gesterf het. Daar's nie sprake van 'n skyndood nie. Daar's geen sprake van oogverblindery nie, of van bedrog nie. Nee, Jesus het werklik gesterf. Die implikasies van hierdie dood is verrykend. Want ons, wat ons vertroue in hom plaas, kry die ewige lewe. Jesus moes immers sterf om te gaan, om vir ons plek voor te berei. Jesus het dit alles gedoen vir jou en vir my. Een van die implikasies van Jesus se dood is dat ek ook gesterf het. Romeine 6 vers 5 sê, aangesien ons met hom een geword het in sy dood. Kolossense 2 vers 20 sê, julle het saam met Christus gesterwe. En Paulus sê vir ons in Galasiërs 2 vers 19, ek is saam met Christus gekruisig. Jesus het gesterwe, sodat ek kan sterwe. Het jou ek werklik gesterwe? Hoe dood is jou ek? Is daar nog beweging van jou veertjie? Wat is die implikasies van ek wat doodgaan? Romeine 6 vers 5 sê, aangesien ons saam met hom een geword het in sy dood, sal ons sekerlik ook met hom een wees in sy opstanding. As ek saam met hom gesterf het, het ek ook saam met hom opgestaan. En dan is ek 'n nuwe ek. En hoe lyk 'n nuwe ek?
Kolossense 2 vers 20 sê, julle het saam met Christus gesterwe en is dus dood vir wat? Die wettiese godsdienstige reëls van hierdie wêreld. Maar dan sê hy so half gefrustreerd, waarom lewe julle dan nog asof julle aan hierdie wêreld behoort? Waarom gehoorsaam julle allerlei voorskrifte? En hoe dink 'n nuwe ek? Kolossense 3 vers 1. Aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle strewe na die dinge wat daar bo is, waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. En nou luister, rig julle gedagtes op die dinge wat daar bo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie, want, nie kom die rede, julle het gesterwe, en julle lewe is saam met Christus verborge in God. En dan gaan die gedeelte voort, om ons te leer, dat 'n nuwe ek die sonde teenstaan en doodmaak. Die sterwe van die ek beteken die sterwe van sonde in my lewe. Daarom, word 'n moordenaar. Soos die sonde Jesus vermoor het ons die opdrag om sonde in ons lewens te vermoor en seker te maak, die ek is dood. Daardie veertjie herinner jou. Eerstens daaraan dat Jesus waarlik gesterf het. Tweedens herinner dit jou daaraan dat jy saam met hom sterf. Maar daar's 'n derde ding waaraan dit jou moet herinner. 1 Johannes 5 vers 3 sê, die liefde vir God bestaan dan daarin dat ons sy gebooie gehoorsaam. Sy gebooie is ook nie moeilik om te gehoorsaam nie. Want enige een wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin. En die oorwinning wat ons oor die wêreld behaal het, is deur ons geloof. Jesus sê self in Matteus 11 vers 30, my juk is sag en my las is lig. Ja, Jesus het waarlik gesterf, en ek het saam met hom gesterf, en nou leef ek vir hom, en sy verwagtinge van my is veerlig. As ons vandag nagmaal vier, dan is dit waaraan ons herinner word. Jesus het gesterf, ek het saam met hom gesterf, en sy las is lig, want ons leef deur die geloof in hom. Amen.